Yes guys, vandag doen ons Truth and Dare Dice Edition. Spelers sal geen sê hê of hulle Truth of Dare kan kies nie. Die hele groep as 'n geheel sal vir elke individuele speler sê. Dra elke individuele speler 'n Truth of 'n Dare assign is, sal die game begin. Spelers sal dan self 'n random getal tussen 1 en 20, albei getalle insluitend, kies vir hulle self. Spelers sal dan beurte maak om 'n 20-sydige dobbelsteen te gooi. Sodra die dobbelsteen op jou getal land, sal jy die Truth of Dare moet uitvoer. My ouens wat nou speel, moet asseblief nie vervelig wees nie. Daar is 'n rede hoekom hierdie tassie videoetjies en gooimesse behels. As jou dare vuur behels, gebruik altyd die Sweedse safety matches. Moet nie die lion matches gebruik nie, unless jy die Grymkin wil ontstel. Anyway guys, dit is hoe mens Truth and Dare Dobbelsteen Edition speel.